Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Dankie dat jy saam is. En hierdie week praat ons 'n bietjie die harde gedeelte van Kersfees, die nee sê. Nie net die lekker engeltjies sing in die oop velde en al die lekker jingle bell jingle bells nie. Hierdie week is oor die daar sê Herodes wat nie wil hê Jesus moet gebore word in jou nie. Wat nie wil hê Jesus moet groei in jou nie. Daar's 'n duiwel, 'n Herodes, 'n brullende leeu, 'n mensemoordenaar wat nie wil hê Jesus moet gebore word in jou kinders nie, jou huwelik en jou vriende, jou baas, jou kollegas. Hy wil keer dat Jesus groei in ons. En ons moet harder nee sê. Nou, wie wat help met nee sê? Wie wat het Josef gehelp met nee sê? Die feit dat die sterrekykers vir hom goud, wierook en mirre gegee het. Kom ek lees vir jou. Matteus 2:11. Toe hulle in die huis ingaan, sien hulle die kindjie by Maria, sy ma, en hulle val voor hom neer en aanbid hom. Toe maak hulle hulle kussies met kosbaarhede oop en gee aan hom geskenke van goud, wierook en mirre. Hoor nou mooi. Hierdie goud, wierook en mirre stel Josef in staat om sy werk te los as carpenter, houtwerker, skrynwerker en Egipte toe te vlug, weg van Herodes af. Jy sien, ons besef nie ons gee hoe belangrik is dit nie. Jou gee help iemand anders om te vlug. Jy sê, waarvan praat ek? As jy by die kerk geld gee, en julle ken my, ek praat min oor geld, maar as jy by die kerk geld gee, stel hy ons 'n pastoor, 'n beraader, 'n sielkundige of wat ook al aan, en hy help mense wat kom en sê, ek moet nee sê te sonde, maar ek sukkel. En hy help hom. Hy beraad hom. Hy bid vir hom. Hy stap 'n pad met hom. Ons het soveel groepe, net by Lewensentrum en ek dink alle ander kerke, nee, soveel groepe om mense te help om nee te sê, om mense te help om geestelik te groei, maar iemand moet goud gee. Hierdie Kerstyd, wil jy nie help dat Jesus groei in iemand nie? Wil jy nie help dat ons iemand help om te vlug Egipte toe, weg van die duiwel af nie? Hoe? Deur geld te gee, mense. Die evangelie kos geld. Die gebou kos geld en jy weet dit, en ek hoef dit nie eers te herhaal nie. Dit kos geld om mense te beskerm. Dit het al geld gekos in Jesus se tyd. Dit het Josef geld gekos om vir 2, 3 jaar, 4 jaar dalk in Egipte te gaan bly en daar te begine werk soek en daar sy lewe oor te doen. Dit kos geld, mense. So, wil jy mense help weerstand bied teen die duiwel? Wil jy mense help groei dat Jesus in hulle gevestig word? Wil jy jou kinders sien help? Ons moet 'n jeugpastoor aanstel, ons het, maar ons moet mense aanstel, kinderkerk en goed aanstel sodat ons kan help Jesus groei. Moenie so skepties wees oor geld vir die kerk nie. Wees 'n wyse mens. Dis oulik, né? Die wyse mense gee. Jy snap jy dit? Wyse manne het kom gee sodat Jesus kan opgroei en mense kan nee sê vir Herodes. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dis lekker om te gee, dis lekker om te sien die kerk groei. Dis lekker om te sien lewens verander en kom tot bekering. Dis lekker om te sien huwelike red en tieners kom tot bekering en word gedoop en die kinderkerk is vol. Dis lekker, Here. Maar dit kos geld. Here, nou bid ek nou dat daar mense nou besluit, ek gaan goud, wierook en mirre hierdie Kerstyd gee met die doel, ek wil Jesus sien gebore word en ek wil Jesus sien groei in mense. En daarom gee ons geld sodat mense gehelp kan word om te vlug weg van die duiwel af, vlug weg van Herodes af en op 'n veilige plek geleer te word. Here, maak harte oop dat mense nou gee, hierdie week gee, in Kerstyd gee, soos nog nooit van tevore nie, want ons wil sien Jesus word gebore en groei in mense. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.